Jesus is die enigste weg? Ja. Jesus is die opdrag van God. Jesus is die opdrag van God. In 1 Johannes 3 vers 23 sê, dit is sy gebod. Ons moet in sy seun, Jesus Christus, glo. Met ander woorde, daar is nie een ding dat Jesus net vir allemaal gesterf het nie. Daar is een verantwoordelikheid by my en jou. En wat moet ons doen? Ons moet glo. Nou, ek het al hierdie illustrasie gebruik, maar ek wil dit toch weer gebruik, want ek dink hier is belangrik. Wie moet glo? Ek moet glo, jy moet glo. Ek kan nie gered word op grond van my ouerse geloof nie. Ek kan nie gered word op grond van 'n goeie lewe nie. Ek moet gered word daarin dat ek glo. Nou, hier is hoe redding werk. Kom ons nou sê Rian Merrin, hy sit daar so, hy is besig om te verdrink. En terwyl hy besig is om te verdrink, sit hy daar en hy is besig om te verdrink en hy neem maar net 'n besluit, hy gaan nou op en verdrink, hy gaan nie vandag verdrink nie. Gaan daai besluit om help. Kom ons nou sê Rian Merrin is daar en hy is besig om te verdrink en hy besluit, hy sal nooit weer lelik wees met sy vrou nie. Wil mens sal dit help? Gaan hy om die besluit dat hy nou besluit het, hy wil nou 'n goeie lewe leef, gaan dit om help om nie te verdrink nie? Hoorie, die antwoord is nee, en ek sien 'n paar van julle wonder. Ok, die antwoord is nee, dit gaan geen verskil maak nie, dit is net een manier hoe Rian gered kan word, en dit is, iemand moet vir hom 'n reddingsboei uitgooi. Nou, die reddingsboei het God uitgegooi, dit is sy offer, dit is Jesus Christus wat hy uitgegooi het. Maar wat moet Rian doen? Hy moet die reddingsboei aangryp, hy moet dit aangryp. So, luister, wie die groter aandeel, die een wat die reddingsboei uitgooi, of die een wat die ding gryp? Die een wat dit uitgooi. Sy aandeel is klein. Hy moet net gryp en vasthou. Net soos my en jou aandeel in God se werk in ons, baie klein, amper weglaatbaar klein. Maar as ek nie my geloof op die tafel sit nie, gaan ek nie gered word nie. En dis belangrik, my geloof is nie net in dat daar 'n God is, en dat daar 'n seun is, en dat Jesus wel gesterf het nie. Daai ons moet, wat is die woord, daai ons moet in, nie net aan nie, maar in, en daai woord, moet ek en jy verstaan, is baie dieper, dit is 'n aangryp, soos wat Rian aan daai ding sal vasthou, en nog stik aan die water wat in sy longe was, terwyl hy uitgetrek word, daai in glo, vasgryp, aanhou, om te weet, nou hou ek vas, en iemand wat al amper verdrink het, sal verstaan hoe dit wees, daai benoukte, daai moedeloosheid, daai gespartel en wit, die dood is besig om te kom, en die van ons wat hier sit, wat so gered is, as te ware uit die vuur uit gepluk is, ons hou vas aan die Here Jesus, want ons weet, ons is in die moeilikheid as ons laat gaan. En daarom moet ek en jy dit verstaan. Jesus is die enigste weg. Daar is nie iets anders wat ek en jy kan vasthou nie. Ek gaan nie op goeie besluit, een goeie lewe, of mooi voorstel, of net een besluit, gaan ek gered word nie. Ek moet Jesus Christus aangryp. Romeine 10 vers 9, as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood uit opgewek het, sal jy gered word. Daar is nie 'n ander naam nie. Daar is net nie 'n ander naam nie. So is Jesus die enigste weg? Ja, hy is die enigste weg. En dit is wat God, dis waar God se plan met my en jou begin. Daar is nie 'n ander plek nie. Dit is sy offer vir my en jou, en dit is sy opdrag. Ek en jy moet hom aanvaar. En dis hoekom ons praat van Jesus wat 'n struikelblok is, want mense rebelleer teen die Here Jesus, hulle wil hom nie aanvaar nie, en hulle wil 'n ander manier kyk, maar hier is waar ek en jy moet weet, dis waar het begin, daar is nie 'n ander manier nie, ek kan nie daai besluit namens jou neem, of jy namens my nie, dis die besluit wat ek en jy moet neem om te sê, ek aanvaar die Here Jesus as my verlosser, ek neem hom aan, Johannes 1 vers 12, want aan almal wat hom aangeneem het, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. Nou, ons lewe in 'n sekulêre tyd, wat ons sê, hoorie, jy kan glo wat jy wil glo, ek sal glo wat ek wil glo, ons moet net mooi speel met mekaar. Maar julle, volgens die skrif, is dit die pad van verlorendheid. Daar is nie die ding van alle paaie lei na Rome nie. Daar is net nie 'n ding nie. Daar is net die mense wat daai reddingsboei, die Here Jesus gegryp het en vashou aan hom. Dis net hulle wat gered word. Dis net hulle wat gered word. Hoe swaar of hoe moeilik dit ook al is vir iemand om te aanvaar, dit is wat die skrif leer. En ek en jy kan nie daarmee onderhandel nie. Ons kan nie net sê, hoorie man, die Here sal ons maar regverdig oordeel, en as jy 'n ander pad gekies het, die Here sal besluit nie. Dis 'n roekelose stelling, en 'n roekelose posisie om in te neem, en die Here wil dit nie hê nie. Matteus 7, vers 13. Jesus maak 'n stelling van hoe dit is, en dit is hoe dit is. Jesus gee die opdrag, gaan deur die nou poort, reg? Die poort wat na die verderf lei, is wyd, en die pad daarin is breed, en die wat deur daardie poort ingaan, is baie, maar die poort wat na die lewe lei, is nou, en die pad daarin is smal, en die wat dit kry is min. Dis 'n waarskuwing.
Dis 'n waarskuwing aan my en jou. Eerstens, om te kyk, op watter pad is ek? Watter pad is ek besig is om te stap? En sien, baie mense leef met 'n Christelike gevoel. Hulle het 'n Christelike baadjie aan. Hulle leef die regte lewe. Hulle praat die regte taal. Maar hulle is eintlik op die breë pad. En hier is 'n vraag wat ek my moet vra. Watter pad is ek besig om te loop? Reflekteer my lewe dat ek op die smal pad is. Reflekteer my lewe dat ek op pad is na die ewigheid saam met die Here Jesus. Of is ek eintlik besig om saam met die vloei te gaan? En eintlik is ek verlore terwyl ek saam sing Jesus, Jesus. En hier is 'n belangrike ding wat ek myself moet afvra.